In hierdie week se episode gesels ek met die wonderlike Janet Dixon van Art Karoo wat ook 'n mediese dokter is en wanneer ek waar kan uitkom ook my mediese dokter is. En ons het daar gesels op 'n baie woelige middag by die Twin Tree Waffelhuis in Grootbrak rivier. So, baie lekker om met haar te praat en dan vertel ons meer van 'n kunsuitstalling wat hulle het die eerste keer wat hulle 'n lewendige kunsuitstalling het reeds sedert COVID 29 April, maar mense kan ook 28 April altyd bywoon aanlyn en ons gee vir julle die inligting waar jy kan kontak om dit te kan bywoon. Chef Ruben deel 'n lekker resep, Christie lees 'n gedig voor en ek stel julle voor aan 'n nuwe vernoot van my vir 'n blom in elke vrou, die studio van Mosselbaai wanneer Denet Wessels ons bietjie meer vertel oor hulle visie vir vrou want daar is 'n blom in elke vrou. Sien jou Vrydag wanneer ons lekker gesels om 12:00.